Gila, futsal main Niva Battery Operated Rimrak Aram. Iri nang plak pil afan yo lai fab kek kek Wat noem jy noodle cooker in Engels? Ek dink is 'n needle cooker as ek dit reg het. Ja. Ook maar lekker dom nee, jy maar slim se kentie nee. Abier my populasie, niemand gaan my kakker. Hey! Kotrie se kinders nee. Soek jy sleutel? Hierso. Ha maak hom leeg. Hy wins 'n beersie. Man, jy bly mens in die arm en in die arm. Kyk eens aan hierdie appels, man. Ek drink pink melk, is my fok, man. Kyk, jongens, hoe gebouw is my broer. Wat, dus kom jy so by Aquaboer, jou fokking mofgat. Jou tel, ek reis maar weer met my bakkie boer, jou rarig. Ek sal het rarig doen. Wat die poes? Yay, poes nie, ek luister vir jou, man. For fuck's sakes, los die vrou uit. Kom ons drink, jeder. Kom ons drink, man. Drink soos groot mense. Hey Jackie. Ja, Danny. Wat jy gesê, moet jy vir Samantha optel, ha? Wat poes praat jy? Nee, ek het nou net gesien, die buiten staan sy saam met Frans, was wat vet die ou en vry. Ja, ek het hulle gesien. Sy maas, poes! Ek kan nie jou kak reik nie. Want ek het nie jou fucking neus nie, jou poes! Ja, hallo. Ek hoor gister by die pet shop, jou naam loop jou vooruit, ja, Brent, waarin gaan die brief in sit? Ja, ek was gister ingelig op die groep, ja, wat allemaal my gesê, wat sy kakel Brent van my praat, ja, ek weet precies wat hy mee bezig is. Krijg iemand om jou te teenwoordig, my sien, ek sê jou. Praat met my procureerde. Ek na jou doggy style. Hop, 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 hop. Ek na jou doggy style. Hop, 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 hop. Ek na jou doggy style. Hop, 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 hop. Doggy style.